Ek is Theunis Nel, ek is hoof van Vrystaat Glasfit. Ek is vir die afgelope 5 jaar by Glasfit. Ek was die streeks accountant gewees vir 5 jaar tot en met laas jaar September, waar ek die hoof van die Vrystaat geword het. 'n Dag tot dag run ons die besigheid in Bloemfontein. Ons kyk ook bietjie na die franchises in die Vrystaat en die Noord-Kaap en support hulle waar nodig. Ek dink kliënteverhoudings is vir ons baie belangrik. Ek dink goeie diens vanaf ons kant af is, ek wil hê as 'n kliënt hier uitstap, moet hy gerus wees om te kan ry met sy voertuig en seker te wees sy windscreen of sy smash and grab wat hy kom doen het by ons is reg, en hy moet ook die vrymoedigheid hê om te kan bel as daar 'n probleem is wat ons dan vir hom sal regstel. Ons sit mobiele glas in. Dit is ons hoofafdeling van ons besigheid. Ons doen ook plat glas in 'n kleiner mate, en dan smash and grab en tinting is ook 'n afdeling van ons besigheid wat ons doen. En ja, chip repairs ook. Ons doen mobiele fitments vir 'n kliënt by sy huis as hy dit so verkies. Rona re glass fit, re fita die glas. We fit the best. Ons dra baie voorraad en dit laat ons toe om te help as daar 'n noodgeval is. Ons is geleë in Cricketstraat, in die middestad hier baie naby Human Fort. Ons kontaknommer is 051 447 1829. Ek dink ons is baie betrokke en probeer baie meer betrokke wees by die gemeenskap. Ons probeer deel wees van die jeug sportbyeenkomste waar ons kan bydra tot charity events, daai tipe van dinge probeer ons ons kant bring en bystaan waar ons kan, en ons probeer ook betrokke wees by die jeug van vandag. Byvoorbeeld toernooie wat hulle aanbied, sal ons sponsor of iets in daai lyn. Ek dink iets wat ons spesiaal maak, is ons spangees en spanwerk wat ons het in Bloemfontein. Almal werk, dink ek, lekker saam. Ons is 'n familie in Bloemfontein en ek dink as die een ou 'n fout maak, probeer die ander ou hom help. Ek dink dis 'n baie belangrike faktor van ons besigheid. Ons probeer 'n familie wees en ons probeer mekaar bystaan waar ons kan.